Duisende brommende en brillende Harley Davidsons besit hierdie naweek Margate se strate. En ja, daar word gesê, dis niks anders as 'n leefstyl wanneer mense Harley besit nie. Dis ek om meer as 25,000 motorfietsentoesiaste van Oos-Suid-Afrika na die Ooskus dorpie saamtrek om mekaar te ontmoet en 'n hond uit 'n bos te kuier. It's not just about the bike, it's about the brotherhood and the camaraderie of our riders who all come together. We have a lot more women riders than other brands. I think about 27% of our riders are women, which is fantastic. Die bijeenkoms beteken boonop 'n enorme finansiële inspuiting vir Margate en het 'n positiewe uitwerking op die plaaslike ekonomie. Daar word nagenoeg 110 miljoen rand oor die 4 dae spandeer. Verskriklik belangrik vir ons. En elke seisoen het ons baie soort die sport, dis ontspanning, dis eintlik spele vir die kinders en so aan. Maar Africa Bike Week is staan uit as ons, hoe kan ons sê in Engels, 'n iconic of a hallmark event. Met meer as genoeg vermaak is Margate se strate van vroegoggend tot laat aand lewendig en vriendskappe word dikwels oor 'n paar biere gesmeer. Dis 'n eenvoudige een, maar 'n wenresep. 'n Ontspanne naweek langs die kus waar 'n liefde vir ysterperde en vriendskap die enigste twee goed is wat saak maak. Karen Labeskagni, Enies, Margate.